David, vertel vir ons bietjie meer van Egoli en hoe dit werk op 'n stel by Egoli. Dankie, daar is my spotlight. Daar is hy, hom het gekry. Jo, kan ek bietjie ligte hier in die auditorium kry, sodat ek 'n paar van die mense kan sien? Nou, wat moet ek vertel? There's a lot to tell. Ek het presies 45 minutes terug, het ek klaar geskiet en ek het in die kar geklim en hiernatoe gery. So, nee, ons skiet nie lewendig nie. Ons is omtrent 40 episodes voor. So die episode wat ons vandag geskiet het, sal julle eers oor 2 maande se tyd sien. Wat gebeur is, ons is 7 uur in die oggend is ons opstel en dan het ons ons woorde nou alles in ons kop. Ons het nie wat hulle noem dummy boards nie, om vanaf te lees terwyl ons skiet nie. Al die woorde moet in jou kop wees. Nou, wat gebeur is, ons is 7 uur in die oggend daar en dan doen hulle so, nou kom die regisseur na jou toe en hy wys vir jou jou bewegings vir die dag op daai stel waar jy nou gaan speel. So as ek teenoor Nenna gaan speel of sy teenoor my, dan is ons in Nenna se woonstel, dan sê die regisseur vir jou, Tim, jy moet soontoe beweeg op daai lyn en Nenna, jy moet iets op die stoof gaan haal op daai lyn en so en so en so. En dan wat gebeur is, hier by 10 uur se kant, as ons nou al ons moves ken, dan kom die tegniese mense in. En dit is nou die kameramanne, die klankmanne en die hare en die make-up en die wardrobe. En dan begin hulle hulle ding doen. Dan repeteer ons nou saam met hulle en ons noem dit 'n tegniese blok. En dit gaan aan tot omtrent 12 uur. En as ons 12 uur klaar is, dan het ons nou so gou ete en sodra ons klaar geëet het, dan begin ons die episode vir die dag skiet. En dit is dan hoe dit werk. En dan skiet ons daai episode tot ons klaar is. En partykeer is ons gelukkig, dan maak ons 6 uur klaar. Partykeer is ons ongelukkig, dan maak ons 12 uur die aand klaar. Maar ons moet daai episode klaar kry. En dit is vir net 24 minute wat julle op die kassie sien. So dit is 'n goeie 8 ure wat ons skiet. En partykeer as julle die partytjie tonele sien met al daai mense in, dan weet jy daai dag het ons lank geskiet op daai episode.